my ontsettende groot vreugde om hulle vanaand aan julle bekend te stel. Op saktyd. Ek is net so bang geraak nadat ek hierdie klaar lees, so ek dink ek wil hierdie klaar maak. Maar luister, jy as mens klaar praat nie, hulle het allemaal oor hulle saak gevra. Die eerste mens gaan al vanavond huis toe.